Goeienaand almal en baie welkom. So die doel van vanaand is om die bekendstelling van die Lex Libertas Club te vier, maar dit is ook nog 'n geleentheid om dit wat reeds behaal is ook te vier. Daarom wil ons ons dankbaarheid betuig aan elkeen van julle wat vanaand hier is, die mense wat ons ondersteun, wat ons video's kyk, wat luister na ons toesprake, wat ons verslae lees. Sonder julle sou ons dit nie kon bereik het nie. En nou ons droom en ons visiestelling by Lex Libertas is 'n baie ambisieuse doelwit. En ons sê ons visie is 'n lewensvatbare politieke orde vir Suid-Afrika. Die politieke stelsel in Suid-Afrika is wat ons betref eintlik die bron van die probleme wat ons elke dag beleef en ons wil dit verander. Dit is ongelukkig 'n makropolitieke probleem waarmee ons sit en dis nie die soort ding wat 'n mens oornag oplos nie. Dis die soort ding wat 'n mens oplos of hanteer deur 'n beweging te skep. Ons groot taak nou is om hierdie ding uit te rol, om hierdie platform van die grond af te kry dat mense as bydraers op die mate waarin hulle waarde kan toevoeg, om my platform te gee en om dit uit te rol. En ek wil vra dat julle saam met my 'n heldronk drink op Lex Libertas en al die bottels wat oor 100 jaar op die rak gaan staan met die naam Lex Libertas en 'n produk wat ons kinders kan geniet in ons pragtige land. Op Lex Libertas. NP van Wyk Louw het gesê, die Afrikaner is nie net 'n volk nie, hy is 'n roeping. Daardie roeping weerklink vanaand. Die Lex Libertas Club wil die roeping antwoord, nie net deur idees te bespreek nie, maar deur aksie aan te moedig en aksie te neem. Dit is tyd om die leiersels op te neem. Ons moet herbou wat gebreek is, ons moet die stilte en die vrees binne ons nasie afgooi soos ou klere en die wapenrusting van sterkte, dapperheid en moed aantrek. Ons hunker na vryheid, maar vryheid sonder moed en deeg is 'n illusie. Vanaand klink die oproep. Tyd wag vir niemand. Die oorlog teen onverskilligheid, lafhartigheid en die aanval op ons gemeenskap is reeds aan die gang. Jy kan nie meer 'n toeskouer wees nie. Ons kan nie meer ons oë sluit teen die roeping van ons mens nie. Dit is nou tyd, ons tyd, die tyd van die onbeskaamde. So bring jou gawes en antwoord die oproep.